Wat gebeurt wanneer God droom? Wanneer hij droom, dan droom hij. Hij droom oor sy skepping. Hij droom oor dit wat hij gemaakt het. Hij droom oor ons saam. Hij droom oor sy kerk. Hij droom. Ja, hij droom dalk nie soos wat ons droom nie. Je weet, wanneer jy klein is, dan droom jy ons en jy het hier die verskeidenheid van drome. En ek weet, God droom nie soos die een dochterkie wat gedroom het en gesê het, eendag as ek groot is, dan gaan ek 29 jaar oud wees en ek my kos op my eie kan sny. Of wat van die seentjie wat gesê het, eendag as ek groot is, gaan ek soveel eet soos wat ek wil, totdat ek gaan bars. Of die ander ouetjie wat gesê het, ek weet eendag as ek groot is en 100 jaar oud is, dan gaan ek net die heel dag Uno speel met my kleinkinders. En ek gaan die heel dag een sweetpak dra, en hy wou nog iets bysit, toe sê hy, en ek gaan my vrou elke aand vir aandete na Pizza Hut toe vat. Op 100-jarige ouderdom. Maar wanneer God droom, dan droom hy oor lewe. Wanneer God droom, dan droom hy oor die heelheid van my en jou. Wanneer God droom, dan droom hy oor oorwinning. Oorwinning vir sy kerk. Wanneer God droom, dan droom hy oor eenheid. Hy droom oor liefde. Hy droom oor die lichaam. En hy droom oor die feit dat ek en jy soos sy seun kan word. Dat ons meer en meer en meer soos Jesus kan wees. Wanneer God droom, dan moet jy weet dat wanneer hy droom, dan is hy in staat om dit te kan doen. En die een van my gunsteling verse in die Bybel is Efesiërs 2 vers 10, waar het so sê, want ons is sy maaksel. Ons is geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Ja, dis wanneer God droom. Dan weet jy, hy kan dit in vervulling bring. En hy gaan ook doen dit wat hy gesê het, hy gaan doen. En Droomkerk gaan precies daaroor. Droomkerk gaan eindelijk oor dit wat God besig is om te droom, dit wat hy denk, dit wat hy wil doen, dit die eindpunt waar hy by wil uitkom. Dis Droomkerk. Droomkerk is wanneer ons allemaal saam roei, wanneer ons saam met Jesus in die boot is en ons allemaal roei in dieselfde ritme en ons allemaal beweeg saam in eenheid en ons allemaal beweeg saam na dit wat God se hart vir my en jou is. Droomkerk is ook wanneer ons saam vis vang, wanneer ons saam ander vir Jesus wen, saam. Nie alleen met ons visstokke staan nie, maar wanneer ons nette het, wat ons saam moet uitgooi, saam moet intrek, saam op die boot alles moet kry, die vis moet kry, die oes moet intrek. Droomkerk is wanneer God droom oor sy lichaam, wanneer hy droom oor 'n fondasie wat sterk gebou is, wanneer die kerk soos 'n gebou is wat staan en die fondasie staan sterk. Sy fondasie, die fondasie wat hy vir my en jou het. Droomkerk is wanneer ons Jesus volg, wanneer ons sy stem volg en precies net doen dit wat hy vir ons sê. Wanneer ons luister nie na die inligting wat die wereld vir ons daar buite gee nie, maar wanneer ons luister na dit wat God vir ons het en dit wat hy sê oor die wereld en die eindbestemming waarby hy wil uitkom. Maar jy sien, so werk het met enige drome, is dat die dilemma of die probleem is, en die vraag wat ek eindelijk vanoggend wil vra is, maar wat gebeur wanneer jy droom, maar jou lichaam werk nie saam nie? Wat gebeur wanneer ons droom, maar die lichaam wil net nie saam werk nie? En ek het gedink is baie relevant, want ek dink vanoggend wil ek op die laaste deel van Droomkerk actually daaroor praat. Om te praat dat God my en jou roep om te dien. Dat hy my en jou roep om so saam te kan dien. En ek wil begin deur te sê, ek dink partykeer is die dilemma, hoekom het nie altyd so lyk soos die kerk wat God oordroom nie, is omdat die lichaam nie lekker wil saamwerk. Nou wat het relevant maak vir vandag, is dat hier die lang naweek op vrijdagochtend het ek die lang pad aangevat van Memel af, Newcastle toe.
En ek het baie drome gehad. Ek het gedroom oor die Comrades van volgende jaar. Ek het gedroom oor 'n sip 2 ure wat ek gaan hardloop. Nee, daarom nie soveel nie. Okay, maar ek het drome gehad en ek het gedink ek gaan dit maak. Ek het gedink dit gaan baie goed wees en ek gaan okay wees en ek weet Koetsie, jy het baie vinnig weggespring. Okay. Dit was die laaste keer wat ek hom gesien het. En daar was 'n hele klomp wat het gedoen het, want, maar wat gebeur as jy 'n klomp drome het, maar jou liggaam werk nie so lekker saam nie, want jy sien, daar by die kontrei winkel, was dit al klaar 'n probleem vir my. Groot probleem. En stap, toe verstaan ek vir die eerste keer, hoekom hulle die memelstap noem, want jy kan eintlik nie hierdie hele pad hardloop nie, hoewel ek kan nie, weet nie van jou nie. Maar ek het al die drome gehad, en soos wat die kilo's aangegaan het of nie aangegaan het nie, sal ek sê, en soos wat die minute aangeloop het, het my drome aangeskuif. Van 4 ure na 5 ure, na 5,5 ure, na 6 ure, na 6 en 15 minute, na 6 en none of your business tyd toe, ok? En so het het aangeskuif en het al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer geraak. En ek het omtrent 7 keer op hierdie hele rit, of as ek het rit kan noem, maar ek het omtrent 7 keer heroorweeg of ek ooit in my lewe die Comrades Marathon moet doen. My uiteinde was nee, maar dalk gebeur het iewerste. Maar wat gebeur wanneer die liggaam nie saamwerk nie, wanneer die pyn groot is, en wanneer het vir jou voel, jy kom nie heeltemal by die droom uit nie, en ek dink baie keer is het vir God ook so, dat het baie keer so in die kerk voel, dat baie keer voel dat die drome wat ons lees, wat God sê, wanneer hy sy liggaam in eenheid wil hee, of wanneer hy wil hee, dat ons in oorwinning moet leef, en dat daar lewe en dit in oorvloed is, baie keer voel het asof ons nie heeltemal daarby uitkom nie, en as jy daar buite praat, dan hoor jy dat die opinie van buite af oor kerk is nie altyd positief nie. Dit lyk nie goed nie. Dit klink nie goed nie. Die wêreld kyk na die kerk en lag baie keer. Dan denk ek, is dit wat God oor gedroom het? Nee, hy het oor iets baie groter gedroom. En ek weet, God sal het vervul. Maar hy het nodig dat sy liggaam saamwerk. Hy het nodig dat die stywe spiere net weer 'n bietjie gemasseer word. Hy het nodig dat die pyne 'n bietjie uitgewerk moet word. Hy het nodig dat wanneer die liggaam, sy liggaam, in die môre opstaan, dat die linkerbeen en die regterbeen saamwerk om van die bed af te kom. Hy het nodig dat ons saamwerk. En ek dink dat daar is 'n woord wat by my opkom, wat eintlik sê hoekom dit partykeer so gebeur, en dit is die woord ego. Ek dink is baie keer ego wat in die pad staan, maar voordat jy te veel dink daaroor, dan wil ek vir jou sê dat ek dink, dit wat ons as Christene partykeer doen, is hierdie ding, we're edging God out. We're edging God out. Jy sien, ons dink God werk net hier. Ons dink God werk net op hierdie verhoog. En ons edge om uit ons alledaagse lewe uit. Ons edge om uit ons omstandighede daar buite. Ons edge om uit ons werksplek uit. Ons edge om uit en ons 'n verskeidenheid van redes hoekom ons dit doen. Wanneer ons met ons ego we're edging God out. Maar ons twee goeders. Die eerste een is trots. Die eerste een het te maak met ek wil het in my eie hande vat en ek weet wat my plan is vir my. Dis die eerste ene. Maar die tweede ene, wat gelyk staan daarmee, is vrees. Sien, dit wat ons keer om baie keer te doen, dit wat God wil hê ons moet doen, is 'n vrees. Vrees dat ek het nie kan doen nie. Vrees dat ek nie goed genoeg is nie. Vrees. En as ons vandag moet sê, maar wat nie in weeg die swaarste is dit die trots of is dit die vrees, dan dink ek, kan jy eintlik nie 'n onderskeid tref nie. As ek moet terugvat, selfs na my reis toe, as ek dit so kan sê, dan dink ek, dat ek kan met 'n trots weggespring het, en dit sou veroorsaak dat ek nie by die eindbestemming uitgekom het nie. Kon te vinnig dalk weggespring en gedink het nie wat hierdie gaan peanuts wees en nie geoefen het nie, niks gedoen het om daarby uit te kom nie, of ek kon vrees gehad het en net nooit weggespring het nie.
al twee van hulle is slag. En al twee keer ons om uit te komen bij dit wat God voor ons roep. Maar ik denk, ik wil in die laatste oomblikke van hierdie droomkerk een beetje focus op hierdie vrees ding. Focus op die feit dat ik denk baie keer vir ons het ons hierdie dilemma in ons kerk, dilemma in die kerk in Hebreë, dat die meerderheid mensen wat in ons banke sit, die meerderheid mensen wat in kerke kom, het een vrees dat hulle nog niet bij die plek is waar hulle werkelijk een verskil kan maak vir Jesus nie. Te vrees en denk dat hulle moet eers op die verhoog staan of hulle moet eers een of ander theologische graad hê of hulle moet eers een of ander iets doen voordat hulle deur God gebruik kan word en voordat die droom dat ons soos Jesus kan wees vervul kan word. En daarom wil ik jou vat na gedeelte toe in Efesiërs 4 en wil ik eindelijk vir jou sê, daar is ons wat al hier geskryf het ook, dat daar is hierdie ding van ons dink, ons is nog niet volwassen genoeg om een verskil te maken voor Jesus. Maar ik wil vanochtend vir jou sê, gemeente, ik denk ons elke een, kan een verskil en moet een verskil maken voor Jesus. En ek denk die rede hoekom die lichaam nie altyd lekker saamwerk nie, is omdat die een helft besef maar ons moet en die een been trek vorentoe, maar die ander been kom nie, want hulle dink, ek kan nog nie. Ek is nog nie reg nie, ek kan nie hierdie verskil maak nie. Paulus kom en hy skryf in Efesiërs 4, en hy gaan net so drie verse vir jou lees, en dan gaan ek vir jou die dilemma verduidelik waarmee ons sit. In Efesiërs 4 vers 11, kom hy en hy skryf hierdie woorde vir ons, hy skryf iets oor die kerk en hoe die kerk toegerus moet word en hoe die kerk volwassen word in Jesus. Dan sê hy hierdie woorde, hy sê, hy het sommige as apostels gegeen, ander as profete en ander as evangeliste en ander as herders en leraars. Dan sê hy, om Godse mense toe te rus vir hulle dienswerk. Hulle werk is om Christus se lichaam op te bou. So sal ons uiteindelik allemaal deur die geloof en deur dat ons die Seun van God ken, een eenheid vorm. Een volmaakte mens, wat aan die standaard van Christus se volmaaktheid voldoen. Dan, as mense ons met slinksheid en slim streke op verkeerde paaie wil lei, sal ons nie meer soos klein kinderkies wees nie. Ons sal nie meer omgewaai of weggewaai word deur die wind van elke ding wat hulle verkondig. Sien, Paulus kom en hy geef my en jou strategie vir hoe ons volwassen raak en hoe hierdie proces werk. En dan kom hy in hierdie laaste vers en hy sê ons gaan soos Jesus raak, maar hy sê ook iets wonderliks. Hy sê ons gaan nie heen en weer gewaai word deur die nuttelose en ek wil amper sê nonsens partykeer wat mense aanhang. Aanhang nie. Goeder soos, hoe belangrijk een dag in die week is, skielik, boe Jesus. Hoe belangrijk een feest, skielik, is, boe Jesus. En als mense wat baie keer verward is, maar Paulus kom en hy sê vir my, nee, maar as jy in volwassenheid groei, dan gaan jy achterkom. Dat daar is net een lichaam. Net een manier hoe ons kan saamwees en dit is in Jesus en ons kan net soos Jesus raak. En hy begin, as ek jou net kan terugvat na vers 11 toe, en ek hardloop hom so terug, dan sê hy, sommige as apostels gegee, ander as profete, ander as evangeliste en ander as herders en leraars. En ek dink dis die beginpunt, dis waar Paulus actually vir my en jou sê, en van die ander vertalings, dan sê hy dit baie duidelik, hy sê dit is Christus wat hier die gawes aan die kerk gegee het. Christus wat die hoof is van sy kerk, hy het hier die gawes aan die kerk gegee. En in ons context is het baie keer die pastoor, baie keer die ouens wat oplei, wat opleiding gee, en hier is hulle job, is om op die einde van die dag seker te maak, dat die ouens
toegerus is vir hulle dienswerk. En Paulus kom eindelijk en hy sê vir ons, maar hier is een stappie. So stappie 1 is dit. Stappie 1 is, Jesus gee. En Jesus gee, leraars, profete, apostels, evangeliste, Jesus gee dit. En dan sê Paulus, oké, maar hier is stappie 2. Stappie 2 is dit, hulle job is om Godse mense toe te rus vir hulle dienswerk. Hulle werk, hierdie mense se werk, is om Christus se lichaam op te bou. So hy sê in hierdie context, sê hy, Gerry, jou werk is om die gemeente toe te rus vir hulle dienswerk, sodat hulle die lichaam van Christus opbou, sodat hulle deel kan wees en deel kan neem aan dit. Dis vers 12. En dan sê vers 13, so kom ons sê vers 12 daarin. En dan sê vers 13, so sal ons uiteindelik allemaal deur geloof en deur dat ons die Seun van God ken, een eenheid vorm. Een volwassen mens wat aan die standaard van Christus sy volmaaktheid voldoen. En daar is vers 13. En ek gooi hierdie papieren vir jou uit, want daar is iets wat ek vir u wil wys vanoggend, wat baie van ons in ons lewe misgekyk het. Want hierdie jare het ons eintlik verkeerd getel. Want as ons tel, hoe tel jy? Tel jy 11, 12, 13? Of tel jy 11, 13, 12? Net gou sien. Wie sê 11, 12, 13? Laat ek net gou sien. Ok. Dit is een paar wat sê, dit is hoe een mens tel. Maar die dilemma is, dat in die kerk het ons begin om verkeerd te tel. In ons gedagtes, in die wereld van ons, of in die gedachte wereld van die kerk en van christene, het ons verkeerd begin tel. Jy sien, die probleem is nie dat ons kan uitkom met die droom wat God vir ons het nie. Die probleem is nie dit nie, die probleem is, ons probeer van vers 11 af, probeer ons spring na vers 13 toe. Sien hoe ons het sien, is ons sê, in ons denken, sê ons, die Here het apostels, profete, leraars, wat ook al hier het voldoen, wie hier bedien, wat in klein groepen bedien, en so, die Here het daai ouens gegee, dis wat ons sê. Ons sê, die Here het hulle allemaal gegee, sodat hulle ons kan leer om volwassen te word in die Here. En wanneer ons volwassen is en ons het al die kennis en ons weet al die goeders, dan gaan ons vir hom iets doen. Ons tel hom verkeerd. Ons dink ons moet eers arriveer. Ons moet eerst by die plek uitkom waar jy dit perfect reg het. Waar jy net perfect is en jy weet, baie ouens daar by my kom sit en gesê, Gerry, maar ek is nog net die reg nie. Ek is nog net die reg nie, ek verstaan helemaal wat jy vir my sê, ek verstaan Godse droom, ek verstaan, maar weet jy wat, ek het nie jou theologische opleiding nie, of ek is net nog nie reg nie. Maar Paulus kom sê vir my en jou, nee, as jy werkelijk stappe wil volg, dan merk het so. Die Here het vir die lichaam gegee, verskeidenheid van gawes, om die lichaam toe te rus, sodat hulle kan begin bedien, sodat hulle kan begin bedien, en uit die feit dat hulle bedien, word ons allemaal volwassen. En ek dink ons maak die spronge te groot vir onsself. Ek dink ons maak die spronge te groot. En ek verstaan dit, ek respekteer mense wat so voel daaroor. Maar ek dink ons het te veel begin maak, selfs oor die ou wat voorstaan. Jezus, daai gawes is daar om toe te rus. Maar die Here werk eintlik net so baie daar, soos wat hy hier werk. Die Here werk eintlik net so baie buite, soos wat hy hier werk.
En daarom, wanneer ons sê ons volg Jesus, dan sê Jesus, al wat ek van jou vraag is dien. Dien net. Dien net iwers. Jy hoef nie alles by mekaar te hê nie. Jy hoef nie alles te weet nie. Jy hoef nie antwoorde te hê vir alles nie. Maar moet nie bang wees nie. Dien net. Dien net. Dien net. Dien net as deel van die liggaam van Jesus. Want het is net wanneer ek en jy saam dien, wat het werkelijk in vervulling gaan kom, dat ons saam volwassen gaan raak. En ek denk die begeerte vir elke een, vir elke Christen, vir elke een van ons is die begeerte om meer soos Jesus te lyk. Ons begeerte is dat ons wereld meer soos Jesus sal lyk. Ons begeerte is dat ons so sal lief hê, en maar het gebeur net wanneer ons bedien. Sien, ek dink het is partykeer die enigste manier hoe ons kan uitvind, is om net actually ons voete in die water te sit en net te probeer. Een van Vernetse oumas, sy, daar is een ding van haar wat baie interessant is, baie geleerde, gesofistikeerde, baie smart tannie. Maar daar is een ding wat sy nie kan doen. Sy kan nie swem nie. Nou ek weet, op haar ouderdom is het nie meer nodig om te swem nie. En ek gaan nie nou een uitnodiging maak vir ouens wat nie kan swem, laat ons vir jou bid nie, want ek kan ook self nie uitstekend swem nie. Maar hier is die ding wat ek vir jou wil vertel van haar. Sy kan nie swem nie, want sy het nooit geleer om te swem nie. En weet jy, hoekom het sy nie geleer om te swem nie? Want haar ma het vir haar gesê, jy klim nie in enige water voordat jy nie kan swem nie. En sy was baie gehoorsaam. Kan jy hoor? Kan jy hoor hoe ons het partykeer doen? Ons sê nee, jy moet net eers toegerus word totdat jy daar, totdat ons helemaal volwassen is. En dan kan jy bedien. Nee, die familie, as ek regtig in my hart uit, volgend vir jou kan sê, is die grootste begeerte vir my, is dat elkeen van ons, sal bedien. Sal bedien as deel van die lichaam. Sal bedien as droomkerk. En ek weet, daar is baie van die wat net sal sê, wel Gerry, ek bedien hier en daar, weet ek doen dit so, maar ek wil jou ook vra, doen dit as deel van die lichaam. Doen het as wanneer ons ook by mekaar kom, dien saam. Dien saam. Kom ons dien saam. Ons kan op die einde van die dag verskil maak, wanneer ons saam dien. En daar is geleenthede. Daar is geleenthede, jy sien selfs op die verhoog, is daar geleenthede vir jou om te kan dien. Daar achter by die sound, by die multimedia, is daar geleenthede om te kan dien. By die kinderkerk is daar geleenthede om te kan dien. In 'n connect groep is daar geleenthede om te kan dien. Daar is geleenthede vir elkeen van ons om te kan dien. En jy hoef nie alles by mekaar te hê nie. En jy hoef nie alles perfect te hê nie. En jy hoef nie al jou tyd uitgefigure te hê nie. En jy hoef nie alles nou skielik reg te hê nie. Maar jy kan iewers net begin. Jy kan iewers net begin. Want as jy at least begin, weet jy wat gebeur? Jy ontwikkel baie meer en jy groei in jou verhouding met die Here. Waar ek vandag hier sal staan, het eindelijk begin, in die einde van standaard 8, toe ek sê, Here, hier is ek, gebruik my. Ek weet niks, ek ken niks. Ek weet nie. En net op daai oomblikke te sê, Here, gebruik my. Ek het op 'n maandag aand opgedaag by 'n ding waar die mense deur tot deur gaan. Ek was 17 jaar oud. Ek het nie idee wat hulle gaan doen nie. Ek sê maar vir die een tannie, ek gaan maar saam jou gaan. Kom ons gaan net. Klop ons aan die deur en dan bid ons maar vir die mense en dan
Dis maar wat jy doen. En dan bid jy vir 'n ou vir genesing en dan raak jy ou nie gesond nie en dan bid jy vir die volgende een en dan en iewers down the line begin jy iets leer en jy kom agter, wow, kyk hoe goed is die Here en dan skielik raak iemand gesond. Skielik gee iemand hulle hart vir die Here, skielik stap ek in saam met 'n oom by 'n huis waar daar net huismoelies is. Ek 17 jaar oud, stap ons nou by hierdie huis in. Pa's dronk, daar sit ma in die hoek, pa te sny op die kop, want die seun het pa met die bed beet gekry. En dan sit jy daar en dan denk jy, nou Here, wat moet ek vir hierdie oom sê? Wat kan ek vir hierdie oom sê? Gaan hierdie oom luister? Ek weet nie. En dan begin jy maar te bid en jy vat maar sy hande en jy begin maar te bid en jy sê, Here, dankie dat jy hierdie oom kom aanraak en dan begin jy maar te bid en dan iewers in jou gebed, dan skielik raak jy oom nigter. En dan maak jy jou oë oop en dan denk jy, okay, maar wat moet ek nou doen? Die Heer het al klaar geantwoord. En iewers bou daar geloof in jou. Iewers bou daar 'n volwassenheid in jou. Iewers gebeur sulke goeders en ek wil ook vir jou sê, asseblief, moenie dink dat ek jou nou na die diens gaan uitnooi na 'n paar dronke ouens se huis toe nie, okay? Ons gaan ook nie dit doen nie. Maar iewers kan ek en jy begin om 'n verskil te maak. Iewers hoef ons nie perfek te wees nie. Ons hoef nie. Ons groei na perfektheid. Maar net wanneer ons besig is. Jy kan al die kennis kry in die wêreld. Maar as jy nie weet hoe dit voel om regtig hand aan hand te kan lief hê nie, beteken dit niks. Kan dit alles hê, maar dit beteken niks. Ek het al so 1 of 2 keer, en hiermee wil ek afsluit, ek het al so 1 of 2 keer ouens gehad wat by my kom sê, dan sê hulle, Gerry, ek is in 'n woestyn tydperk, ek gaan vir die volgende 3 weke, gaan ek afsonder, vir my plek in die wildtuin gekry, ek gaan daar afsonder, want ek voel, die Here moet my leer, hoe om geduldig te wees. En dan denk ek, jy gaan net leer hoe om geduldig te wees, as jy in die lang ry staan, by Checkers. Moenie dink jy gaan geduld leer daar aan die kant nie. Jy gaan het net leer wanneer jy actually besig is. Wanneer jy actually besig is. En soos wat ons die pad saam met die Here stap, soos wat ons dien, soos wat ons mekaar dien vir die opbouing van die liggaam, so vervul ons. Nie my droom nie, nie jou droom nie, so vervul ons sy droom kerk, dat ons allemaal saam volwassen sal wees in Jesus.